Hallo, ek is Hugh Marais, matriekleerling van Jan Viljoen. Ek baie gestres oor my uitslae, vooral hier oor RTT, maar ek sien daarom ek het hom gepas en heel goed. Ek is nog nie seker wat die toekoms my inhou nie. My plan is om 'n gap year te vat en dan gaan ek na die gap year besluit waarin ek gaan studeer, maar ek gaan werk. Ek hoop maar vir 'n werk wat ek deur kan studeer en dan sal ons sien wat die toekoms my vat. Ek is 'n matriekleerling van Jan Viljoen en ek het nog net matriek laag gemaak. Ek is baie opgewonde oor my uitslae en my toekomsplanne is om my pa se besigheid oor te vat. En wiskunde was my verskriklik moeilik. Goeiedag, my naam is William en ek was 'n matrikulant van Hoërskool Jan Viljoen 2018. En ek is baie opgewonde dat ek my uitslae gekry en nou studeer en die moeilikste vak vir my was tegniese wetenskap en ja, my toekoms het plan om saam met my werk op my pa te gaan werk. Goeiedag, ek is 'n Henko Grobler, 'n leerder by Hoërskool Jan Viljoen. Ek is baie trots op my punte wat ek gekry het vir die matriek uitslag. Ek wel 'n bietjie gestres oor wiskunde en NAS, maar my sterkste punt was siviel. Ek gaan hierdie jaar by CTU College gaan studeer, projekbestuur en CAD. En ek is baie opgewonde om daarna. Ek is Dian van die Kerk en ek het matriek eksamen geskryf by Hoërskool Jan Viljoen. Ek voel confident oor wat ek bereik het. Ek het regtig die vorige keer wat ek op video was, het ek vir julle gesê ek verwag nie regtig veel meer van hierdie eksamen as vorige eksamens nie. En dit was so. Moenie laat matriek eksamen jou afskrik. Jy moenie dink dat eindeksamen moeiliker is as die ander eksamens nie. As jy regtig so hard voorberei soos jy voorberei, gaan jy nog steeds goed doen en selfs beter doen as wat jy voorheen gedoen het. Ek het onderskeidings behaal in 6 van my 7 vakke, waarvan ek die 7 onderskeiding gemis het met 'n persent, so hermerkie kom ons.